single. Thank you. No, that's Denise. Let's Mama single, this. Fuck with you, no? Yo, jullie hier is paaskade. Ja. Ja, hy is klaar, Boeta. Hulle gaan hom nie stop nie. Nee, hulle gaan nie. Maar my liefie kan ons die boetie afblaai. Hierdie hond van hierdie plek is my pa se vriend se plek. Ja. Wie goed, jy kan bly wees, ons er al geloop, nee. Ja. Ja, ek wil nie kiepie. Ek wil nie my baadjie bring. Ja, Antwoord, hier, rij maar gehuis.